wat vriendelijker. Ik heb het was uitgekoping raak en ek het nie geweet nie. R5 gewees, het was Jurie Els, denk ek was sy naam. Het was 'n trouvideo, het was verskrikkelijk. Kunstenaar Van Gogh. Hou ek reg, ek hou baie van sy tegniek. Hierdie is 'n bietjie Van Gogh gerig op 'n manier. Hy het 'n knol gedoen en dit het my half geïnspireer. Skielik. Ek dink dit is die vraag wat ons allemaal vir ons moet vra. Hoe wil jy doodgaan? Wil jy gewaarsku wees? Of wil jy nie weet nie? Ek dink nie in between nie. Ek dink mense wat gewaarsku is, dan kan jy alles saamvat. Bye bye, ek ga, ja ek ga nou. Nee, ek ga nie weer bel nie. Okay, bye bye. Of een toilet van Pan Am het op my kop geval. Wie is nou die drol? Jy kry twee moederfigure, vadertyd en moedernatuur. En vadertyd is baie gaaf, want hoe verder jy verwyder word, hoe mooier word jy onthou. So, dalk word ek onthou as die vader van penicillin, of iets oor 200-300 jaar, mens weet nie. Penicillin vir die gemoed, dink ek. Om oop te maak, en skoon te maak, om gezond te maak. Ek weet nie. Ek sal maar sien hoe word ek onthou. Maar ek dink, ten minste, sal mense nie sê, ach, hy was mal soos 'n haas nie.